Wonderlike voorreg in hierdie gemeente, u weet daarom waarskynlik al daarvan dat ons die Veritas opleiding hier doen en dat die Veritas opleiding ook in die ACK aanvaar word en erken word as basiese opleiding vir leiers in die gemeente, maar ook vir leraars, predikante. Dalk sal julle weet, ek hoop julle weet, dat Louis het sy meesters gedoen by Veritas en dit het hom gekwalifiseer om as geordende leraar binnen die ACK beroep te kan word en te kan dien. En ons is so opgewonde daar oor. Ook een paar ander persone het intussen studies verder gevorder. Niels het sy Grad vroeër in die jaar gekry. Grad bring jou, ons het dit sy Grad laat evalueer met die NZQA en dit bring op 'n level 8. En binnen die ACK is jare gelede besluit dat teologiese opleiding om erken te word as 'n predikant, volledige geordende predikant, moet jy ten minste level 8 hê in teologiese opleiding. So die Grad kwalifiseer om as geordende leraar binnen die ACK opgeleid te kan word. En vanoggend is dit nou my groot voorreg op Salmon van Huisteen sy Grad aan hom toe te ken, want hy het sy studie suksesvol voltooi. So Loek, as jy net saam met my hier vorentoe kan kom, Niels het verskoning gemaak, soos wat hy gehoor het, hy moet preek vanoggend ongelukkig, by Houwek en Poekekouwe, anders sou hy saam met ons hier gewees het. En dan, Salmon, kan jy vorentoe kom, asseblief. Kom, staan net hier langs my. Ek voel altyd nederig as ek langs hierdie twee manne moet staan. Ek het al gedink, ons moet 'n trappie hier kry, dat hulle net so 'n bietjie laer staan. Maar nee, kom ek sê vir die, dis iets fantasties binnen die ACK, dat ons nie net predikers nie, maar ook voltydse leraars binnen die ACK kan oplei en praktiese bediening kan doen. Salmon het sy Grad gedoen en sy Grad het gegaan oor die stichting planting van 'n nuwe gemeente in Taupo en hoe dit kan dien as model vir die planting van gemeentes binnen die ACK. Hy het oor 'n 2 jaar tydperk, op die ouend was dit so 'n bietjie langer, het hy die gemeente van niks af gevat met hulle leierskap al die prosesse van gemeentebediening deurgeloop onder ons toesig en hy het 'n klomp assignments. Hoeveel was dit? 9. Redelike lywige werkstukke wat hy moes doen oor verskillende onderwerpe, maar dit was twee kante. Dit is nie net akademies, dit is nie net teologies, dit is ook prakties. Hy moes dit in die praktyk gaan toepas en hy moes gemeente gaan bedien en opbou, en daarom is dit vir ons 'n groot voorreg dat hy vandag sy Grad kan kry. Dit kwalifiseer hom dan ook om as geordende leraar binnen die ACK beroep en geordend te kan word, en die gemeenteraad het op ons vergadering die afgelope week besluit om aan te beveel dat ons wel vir Salmon beroep as voltydse geordende leraar binnen die gemeente. En nou, die gemeenteraad kan dit aanbeveel, maar die gemeente moet dit goedkeur. En daarom sal daar 'n gemeentevergadering plaasvind, soos die Here wil, Sondag 4 Februarie, direk na die diens. En die enigste saak sal wees, u moet besluit of u vir Salmon as voltydse geordende leraar in hierdie gemeente beroep, al dan nie. Tot nou toe, dalk dink jy, maar hy is mos 'n dominee. Ja, hy is 'n dominee, maar hy was 'n plaaslik geordende leraar. Hy was net plaaslik aangestel. Om erken te word as volwaardige predikant en geordend te kan word in die kerk, moet die gemeente hom beroep.
So u sal die geleentheid daarvoor kry, ons sal weer afkondigings daaroor maak, die 4de Februarie, soos die Here wil, sal dit plaasvind. Salmon? Baie, baie geluk. Ek weet dit was baie werk. Ek weet dis nie die ding wat vir jou die maklikste kom nie. Maar dikwels is dit die pad wat die Here met die mens loop. Hy skaaf aan jou en hy vorm aan jou. En ek glo dat hy in die afgelope nie net 2.5-3 jaar nie, maar in die afgelope 7 jaar, is dit 7? 7 jaar het hy in jou lewe gewerk en jou gereed gemaak vir hierdie dag en vir hierdie bediening. Dankie dat jy getrou geblei het. Ek weet het was nie altyd maklik nie. Pad met die Here is nie maklik. Ek gaan nie vir hulle sê wat is die tekst wat ek vir jou gegee het. Toe jy die eerste keer kom sê het jy wil die pad in die bediening loop nie. Maar die pad is nie altyd maklik nie. Maar God is altyd getrou. En hierdie lied wat ons nou net gesing het. Sy goedheid. Bly by my. Deur alles is hy so goed. Baie, baie geluk. Baie, baie seën. Mag dit die begin wees van 'n besondere bediening vir jou, nie net hier by ons nie, maar ook in die wye ACK. En mag God jou nog kragtig gebruik binne sy kerk. Baie, baie geluk. As jy bly net so staan, ek wil daarom ook net eervolle vermelding gee aan Marista. Hy het dit alles gedoen met die hulp van Marista en in 'n tyd van swangerskap en 'n babatjie hê en baie, baie geluk. Dankie vir wat julle saam doen en vir die pad wat jy saam met jou man stap. Mag God julle as gesin ook baie, baie ryklik seën. Baie geluk. Sikke tye, daar is een oud dominee se hart so vol, om te sien, hier's nuwe mense, wat die stokkie aanvat, wat weet waaroor het gaan, en wat die Here se pad met hom loop. Ons is geseend in hierdie